vinnige kaaskoekie genodig, hè? 'N blikkie kondensmelk. 'N 1 kg yoghurt. 'N pakkie koekies. En 'n mooi bak. Kondensmelk en die yoghurt in 'n groot bak. Jy gebruik alles. Jy kan nie eens vir jou power los. Ai, arme hy. Yoghurt meringue. Yoghurt is vrek lekker. En wanneer jy klaar is, vat jy 'n whisk en jy whisk het baie dik. Vir 4 minute en moet dit glad nie uithaal van die microwave nie. En as jy dit nou in die microwave sit, dan moet hy op 4 minute hoog wees. Met jou chillisbeskuitjies of jou coconut beskuitjies en jy sit dit dan in die sakkie en dan mash jy dit. En onthou om genoeg koekies te gebruik sodat jou bak gevul is van die koekies. As jy van jou tart se die onderkant hou van tart kransjes, moet dit nie so fyn maak nie. Ek het sommer meer gemaak want dit was nie genoeg geweest nie. Miskien is die kos 'n bietjie te groot. En as jou koekie deur graag is, dan gaan haal jou. Bestel. Ai, oppas. Dit is warm. So vra later vir jou pa of jou ma om dit vir jou te kry. Wat ek gewoonlik doen is ek whisk dit weer. En nadat ek gewisk het, gaan ek dit by ons koekie deeg.
Ja, dit. Wat jy is hier, lemon? En jy rasper het voor. Maar het so mooi lyk, gaan jy dit in die yskas sit vir 2 ure. En na 2 ure, het jy 'n mooi beautiful lemon meringue kaaskoek.